Vriende, dis die einde van die eerste semester en dit is vir my baie lekker om hier by die kerk te staan en vir julle almal baie dankie te sê vir hierdie eerste fase van die jaar wat julle saam met ons die pad gestap het. Ek staan hierso by die ons boom, eikeboom wat geval het, ou akkerboom, ons bourommel wat nog hier rondom ons lê. En op 'n manier is dit vir my nogal simbolies hierso so in Junie maand van ons wêreld waarin ons leef. Ons is in 'n tyd waar daar oorloë is. Ons is in 'n tyd waar mense swaar kry op baie maniere. En op 'n manier is die simboliek van dit wat hier by die kerk gebeur, wat nog nie reg is nie en wat ons eintlik so 'n bietjie frustreer omdat alles nog nie reg is nie, tog vir my simbolies van die wêreld waarin ons is, waar binne ons kerk probeer wees. En ek wil vir julle dankie sê vir almal wat op verskeie maniere deel is van ons gemeente, waar ons probeer om 'n rivier van lewende water te wees. In hierdie wêreld is daar baie onsekerheid. En dis in sulke tye wat dit van die kerk veral gevra word om onderskeidend te leef, en ons wil vir julle dankie sê vir die wyse waarop julle saam met ons hierdie pad stap. Ons het 'n wonderlike Pinksterreeks gehad waarin Jaco Strydom saam met ons gekuier het en waar ons uitgedaag is om te dink hoe die kerk, die vroeë kerk geleef. Wat is die ritmes waarin hulle geleef het? Wat is die waardes wat belangrik is? En as ons die tweede deel van die jaar gaan verder aangaan, gaan ons juis hieroor ook verder probeer dink. Wat is die lewenskuns wat ons in hierdie tye wat ons vandag leef nodig het om kerk van Christus te wees, wat hoop bring en lewe bring, wat genesing bring? En ons wil julle sommer uitnooi, gaan nou lekker vakansie en kom stap saam met ons die tweede semester in vroeg in Julie maand. Een of twee goed wat vir ons belangrik is. Eerstens, dankie vir almal se volgehoue bydraes wat julle vir ons lewer. Dankie vir ouers en kinders en tieners en studente, vir ons aftreeoorde, almal wat deel van hierdie gemeente vorm. Daar's 'n klomp goed wat nou gebeur. Ons studente gaan op hulle uitreike. Transkei toe, Lesotho toe, Atlete vir Christus, Port Nolloth tot in Plettenberg Baai. Wonderlike uitreikgeleentheid vir ons jong mense, en ons wil vir die gemeente dankie sê wat ook op die wyse vir ons help om hierdie studente te kan uitstuur. Dis altyd 'n lewensveranderende ervaring vir ons studente, en ons wil vir hulle sê baie, baie sterkte vir Irenay en die span wat daarbey betrokke is. Vriende, en dan is daar natuurlik 'n klompie ander goed wat gaan gebeur, soms soos die kwartaal begin, en dis belangrike datums. So dis hoekom ek hier aan die einde van die semester dit vir julle wil stuur. Die eerste 31ste Julie het ons reunie, eenman vertoning van Frank Opperman wat in Kruiskerk gaan plaasvind. En ons wil julle asseblief vra om ons te kom ondersteun. Dit is so, baie van die mense het dit al gesien, maar hierdie is meer as net die vertoning. Ons wil julle nooi om saam te kom kuier die aand. Daar gaan hulle eerlike butter chicken en wyn wees. Ons gaan lekker kuier by Kruiskerk. Die kaartjies is te koop. Gaan asseblief in daarop en kom ondersteun ons die aand, kom kuier saam met ons. Die geld gaan spesifiek vir ons gemeente se eiendomsfonds. Soos julle kan sien hier by die kerk het ons baie uitdagings, en ons wil julle graag vra om ons op die wyse te kom ondersteun. 'n Heerlike aand van saamkuier. Daar is ook 'n ander geleentheid, die 27ste Augustus is dit ons jaarlikse manneaand. Ons is nog op soek na lotte. Ons is kaartjies is aan die verkoop, en ons wil graag, jy mag nie in die gemeente wees en dit nie bywoon nie. So ons wil vir mans vra om ons asseblief hierin te ondersteun. Kry tafels, bring julle vriende en kom kuier saam met ons op die 27ste Augustus. Dan is daar ook 'n hele klompie kursusse. Terwyl ons 'n gemeente is wat in hierdie wêreld leef, vra ons, hoe leef ons ook as 'n gemeente in ons verhoudings met mekaar? En op die 5de Augustus begin die huweliksvoorbereidingskursus. Irenay en Jan en Fourie is daarbey betrokke. 'n Heerlike kursus. Renate wat by ons in die gemeente betrokke ook is op die kerkraad, is almal betrokke by hierdie kursus wat oor 'n hele klomp jaar nou al loop. En ons wil graag alle jong paartjies, mense wat selfs al vir 'n rukkie getroud is, wonderlike geleentheid om hierdie huweliksvoorbereidingskursus te kom bywoon. Ook op die 6de Augustus, 'n kursus wat so 6-7 weke gaan loop, wat juis gaan oor 'n meer geïntegreerde spiritualiteit. Hoe bring ons dit wat ons met ons koppe en ons verstand weet, en dit wat in ons harte aangaan, en dit wat ons leef elke dag in hierdie wêreld waarin ons leef, hoe bring ons die goed alles lekker by mekaar? 'n Kursus wat begin op die 6de Augustus. Kyk daarna ook in ons e-nuus en kom word deel daarvan. Dit gaan ook in die tydsgleef wees wat ons boekbespreking op Woensdaeoggende is. So mense wat die boekbespreking altyd bygewoon het, is welkom om dit by te woon. En dan mense wat graag nuut wil inskakel by klein groepe, hierdie is ook 'n ideale geleentheid. Dit gaan op 'n Dinsdag aand wees en op 'n Woensdagoggend. Kom word deel van die gespreksgroep wat vir 6-7 weke gaan wees, en daarna hopelik kan ons julle help om ook heerlik by 'n klein groep in te skakel. Vriende, ek dink dit is hoe die meeste, as ons die jaar, nuwe semester begin, gaan daar ook hier op ons kunsroete 'n wonderlike uitstalling wees en ons gaan 'n seremonie rondom dit hê, waar kuns wat van hierdie ou boom van ons afkom, ingewy gaan word en ons gaan julle nooi om ook dit saam met ons te kom bywoon. Dit is ook die Woensdagmiddag, die 6 Augustus. Kyk sommer net na die kontak rondom dit. Intussen wil ek hoop dat julle almal 'n baie lekker vakansie gaan hê. Ek wil glo daar gaan 'n bietjie van 'n wegbreek wees. Ons kinders moet lekker rus voor die nuwe semester weer begin. Ouers moet lekker gaan rus. Ek weet daar's mense wat bietjie die noorde toe gaan om bietjie warmer te gaan kry. Daar's van ons mense wat oor die water gaan kuier, by familie en by kinders gaan kuier. Mag dit vir julle 'n baie mooi tyd wees. Bly warm, bly droog en as ons terugkom, vat ons die nuwe semester saam met die Here op 'n wonderlike manier in ons gemeente weer verder aan. Baie dankie vir julle ondersteuning en lekker rus.